U luister na Storytyd saam Stella, aangebied deur Estel Rousseau. Jy is ingeskakel op Storytyd saam Stella. Dis nou so net na 6 op hierdie pragtige Vrydagoggend. Daar in die agtergrond luister ons na Serene Nature Sounds op YouTube. Golden Afternoon Bliss, Golden Hour Escape is en is 'n pragtige prentjie van so 'n kliphuisie met 2 lanterns wat voor hang, 2 pragtige hout rus stoeltjies met 'n tafeltjie met 'n pot met rose op. So 'n pragtige stoepietjie en 'n paadjie wat inloop in. Dit moet of 'n woud of 'n lieflike tuin wees, maar dis beautiful. Kyk julle hierdie YouTube. Is daar 'n wonderlike plek. Naas Google nou. Is dit 'n wonderlike plek om die mooiste musiek op te kry. Ek lees vanoggend vir ons uit 'n boek wat ek voorheen gelees het. Want ek het die stories so 'n bietjie gemis. So vir die wat hierdie stories al gehoor het, ek weet julle sal dit waardeer om weer te hoor. Vir die wat nog nie stories gehoor het uit die boek Stories vir die Lewe Omnibus deur Piet Nodeni. En die boek is uitgebring deur Lux Verbi. Ek weet nie of hulle hom meer druk nie. Ek het hom nog nie weer gesien nie. Maar hierdie boek het pragtige stories in. En hier is enetjie wat ek vandag met julle wil deel. Die Verteller se geheim. 'n beroemde akteur is een keer uitgenooi as 'n eregas na 'n diner by 'n aftreeoord. Na die diner was daar verskillende lofbetuigings oor die akteur se roemryke loopbaan en ten slotte is hy gevra om iets voor te dra. Hy het gevra of daar 'n spesiale versoek uit die gehoor is. Die mense was maar skaam en ook nie so bekend met sy repertoire nie. Toe staan 'n ou dominee op. Sal u nie vir ons Psalm 23 voordra nie? Die akteur was effens uit die veld geslaan, want hy was eintlik bekend vir sy vertolking van Shakespeare, maar net vir 'n oomblik. Met plesier, sê hy, charmant. Ek dink ek ken nog die woorde. Toe hy met sy pragtige stem en suiwer intonasie begin voordra, het die gehoor aan sy lippe gehang. Nog nooit het die klanke van die bekende psalm so melodieus op hulle ore geval nie. Toe hy klaar was, het spontane applaus losgebars. Baie dankie, baie dankie. Die akteur was amper aangedaan deur die gehoor se waardering vir sy poging. Spontaan sê hy, maar nou wil ek graag 'n guns vra. Sal die persoon wat die psalm versoek het, dit nie ook vir ons voordra nie? Ek? Vra die bejaarde godsman verbaas. Ek weet niks van voordragkuns nie. En my stem is al taamlik treurig. Maar as u dit as 'n guns vra, kan ek dit nie weier nie. Die akteur beduie dat hy moet vorentoe kom, maar die ou man glimlag. Toe maar, ek staan sommer hier by my sitplek. Toe begin hy met sy ietwat krakerige stem voordra. Aan die einde van die psalm was daar geen applaus nie, maar die hele gehoor het met geboë hoofde gesit en min oë was droog. Sien julle die verskil?
vra die akteur self bewoe. Ek het julle oë en ore bereik, maar hierdie man, hy het julle harte geraak. Want sien, ek ken Dawid se Psalm, maar hy ken die herder. En dit is waar, nee. So moet ons met mekaar wees. Ons moet met mekaar deel. Ons moet dieselfde son deel. Net soos wat hulle vir die skrywer die eer gegee het. Net so het hy ook vir die ou godsman die eer gegee wat hierdie Psalm versoek het en baie, baie goed geken het. Dit voel vir my asof ek dit wil lees. Julle weet, hierdie is 'n baie besonderse Psalm vir my ook, van kleins af. Jy kan hom ons sing ook. Maar ek wil hom nou vir ons voorlees. Nie om te kompeteer met enige van hierdie mense nie. Sommige net omdat dit regtig 'n spesiale Psalm is. Psalm 23. 'n Psalm van Dawid. Die Here is my herder. Ek ly nie gebrek nie. In groen weivelde laat hy my rus. Na water waar daar rusplek is, lei hy my. Hy gee my nuwe lewenskrag. Hy lei my op die regte paaie ter wille van sy naam. Selfs as ek in die donkerste kloof ingaan, is ek nie bang vir gevaar nie, want U is by my. Dit is U staf en U stok wat my gerus stel. U dek vir my 'n tafel voor die oë van my teenstanders. U verfris my kop met olie. My beker loop oor. Net goedheid en troue liefde sal my volg al die dae van my lewe, en ek sal terugkeer na die huis van die Here tot in lengte van dae. Hier is die 2020 vertaling. En ek in die ou vertaling sê hy net goedheid en guns sal my volg al die dae van my lewe, en ek sal in die huis van die Here bly tot in lengte van dae, nee. Nou ja, amen op daai ene. Dawid is nie verniet 'n man na in God se hart genoem nie. En al wat hy gedoen het, was om eerlik en met sy volle menswees vir God lief te hê en vir hom die eer te gee. En elke keer as hy geval het en gefaal het, het hy die pad teruggekeer. Hy was nie skaam of bang om daai pad terug te loop nie, om ekskuus te vra nie, om te bekeer nie, om te keer en terug te gaan en nie weer te doen wat hy gedoen het nie. Mag dit vir jou so wees vandag. Mag dit 'n wonderlike Vrydag wees vir jou vandag, vol seën. En mag goedheid en guns jou volg, waar jy ook al gaan. In Jesus se naam. Amen. Be blessed. And always be that blessing to mooi loop. As dit op jou hart is om te saai op hierdie storie platform van my, kan jy gerus so maak. Bankdetails verskyn op die skermpie. Baie dankie vir elkeen se bydrae.